Ek dink skuif jy portret toe.
Liewe familie en vriende, begin my om vir u baie hartlik welkom te sê hierso. Ook vir u wat ingeskakel is, spesifiek op die stroming, waar ook al in die wêreld wat deel is hier van hierdie byeenkoms, ons wil vir jou baie hartlik welkom sê. Dankie dat jy ook inskakel, ons almal saam hier kan wees, om spesiaal ook hulde te bring en die Here te eer vir Paul se lewe. Nou, namens Leonie, Leon en Paul en Lenay, as familie, dankie dat julle gekom het en dankie dat julle vir hulle gaan bly bid vir troos en vir bemoediging vir hierdie familie. Ek wil graag vir ons begin met 'n gebed en net vra dat die Here hier sal wees. Dit is ons 'n besonderse geleentheid as 'n mens dink daaraan dat ek het al van baie lijkswaans gehoor, maar nog nooit van 'n rooi valk wat die as van iemand gebring het. En dat die lijkswaan hierdie keer die ontwerp van Paul se lewe was, die rooi valk. En ons is dankbaar dat dit vanmôre ook betyds hier is. U sal sien die rooi valk staan ook hierso. As u uitgaan na die begrafnis, gaan ons na regs en dan by die laaste deur in die portaal uit sal u sien staan die rooi valk geparkeer. En na die foto's wat dan geneem word, sal hy vertrek en ons sal dan beweeg na Revive, die restaurant, wat heeltemal daar by die administratiegebou weer by die laaste deur in die portaal uit, op linkerhand, gaan jy af net na die administratiegebou en links, en dan sal jy sien, daar is die middelste en linkerkantste deel is vir Paul se gaste, 'n ander begrafnis is in die regterkantste deel, agter die glasgedeelte, by die vensters en die afskorting daardie kant op daai stoep. Goed, dis so min of meer die reëlings. Ons is hier omdat ons harte opgewonde is om mekaar weer te sien, al is dit onder moeilike omstandighede en 'n moeilike situasie. Is dit vir ons wonderlik om te weet, ons is in die Here se teenwoordigheid, en ons wil vra net dat hy vir jou sal seën, dat hierdie 'n spesiale geleentheid sal wees, waar jy altyd sal onthou oor baie dinge, maar veral oor jou ontmoeting met die Here Jesus Christus, wat uit die dood opgestaan het en leef, en wat sê, hy is hier by ons. Kom ons bid saam. Here Jesus, baie dankie dat ons in u naam kan begin. Dankie dat ons u kan eer en verheerlik, en dat ons kan sing, in die hemel is die Heer. En ons u wil loof en groot maak, want as ons hier, as mense so bewus raak van ons tydelikheid hier op aarde, dan dink ons aan die ewigheid wat kom. En dat ons by 'n geleentheid soos hierdie, voor u wil buig, die ewige skepper van hemel en aarde, die skepper God, wat ons ook gemaak het, wat ons aan u kom verbind het, en wat ons ook wil herskep as u kinders, wat vir ewig by u sal wees. Dankie dat ons ook kan opkyk na die hemele en sien, daar's 'n nuwe hemel wat kom, en dat u vir ons gaan plek berei het in die hemel. Kom o hemelse Vader en vou vir elkeen wat hier is toe in u liefde. Kom gee troos, kom gee nuwe visie en bemoediging. U wat ons harte ken, kom wees net o Heilige Gees by elkeen van ons. En seën ons in hierdie byeenkoms, in Jesus Christus se naam. Amen. Kom ons staan en dan sing ons en eer die Here wat in die hemel is en wat skitter in die hemel en wat heers oor die ganse heelal.
sy glans soos kristal. Hy is die heilige van God en hy heers oor die heelal. Daar is mag in sy woord, soos die waters dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regering. U regering. Sy sieraad en die wilde van sy kroon. Daar is mag in sy woord, soos die water stryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer die lof van U regering. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regering. U regeer in ons harte, U regeer oor die heelal. U regeer in ons lewens, U regeer boven dryf sy stem, soos die son op die see se blou, so die rykdom van sy troon. U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regering. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regering. En aan U is die mag en die heerlikheid en krag, en aan U is die eer en die lof van U regering. Geliefdes, as ons hier saam is en dink aan Dr. Paul Potgieter, soos sy vrou gesê het, hy wou nooit voorgestel word as dokter nie. Maar hy was 'n man wat uitsonderlik begaafd en toegerus en geleerd was. 'n merkwaardige persoon wat wêrelderkenning gehad het. 'n man wat 'n tegniese reus was en voor sy tyd, 'n man voor sy tyd. Hy het dikwels gesê vir sy vrou, sy kop jaag hom. En dan is hy besig met iets wat hy besef, hy kan nie nou meer slaap nie, nou moet hy opstaan en hier is 'n ding aan die broei. En die Here het sy ongelooflike vermoëns gebruik om soveel wonderlike dinge te doen en soveel ontdekkings
en soveel ontwerpe, as 'n man wat nou nog in die lugvaart erkenning kry, 'n man wat ook Boeing en Airbus se komponente, die Mirage se versterkte nuwe masjien en 'n klomp ander projekte. U weet ook van Arlek se ligte vliegtuig, 'n verkenningsvliegtuig wat veeldoelig is en die rooi valk wat hier buite staan, wat 'n wêreldgehalte aanvalshelikopter is. Ons dank die Here vir die eer wat die lugmag ook gee in hierdie situasie aan hom, ook hier, al is dit dan in hierdie situasie by sy begrafnis. Wat moeite gedoen het om hier 'n skildery, die rooi valk te bring, en ek gaan dan nou verteenwoordiger van die hoof van die lugmag ook aan die voorstel om na die preek 'n woord te sê en die onthulling van die skildery te doen. As 'n mens dink aan Paul se lewe, dan is daar soveel dinge wat my al verstom het as ek hoor hoe musikaal hy was, hoe hy gitaar en mondfluitjie en konsertina kon speel, hoe dat hy iemand was wat kunstig kon teken en skilder, hoe dat hy iemand was wat met houtwerk so begaafd was, dat al die meubels in sy huis het hy self gemaak. Hy was ook iemand wat kon bou en kon dinge doen wat mens amper nie kan glo, alles wat hy gedoen het nie. Ek dink my vraag, die belangrikste waaroor dit gaan is ook dat ek weet dat hy die Here lief gehad het. Ek ken vir Paul ook en hulle gesin en hulle kindertjies van kleins af. En is my 'n voorreg om by hierdie geleentheid ook saam afskeid te neem van hom op hierdie manier waar ons hulde aan hom bring. Ek weet dat hy iemand is wat die Here lief gehad het. Sy gesin ook vra oor sy verhouding met die Here, dan sê hulle uitgesproke, hy was baie lief vir die Here. En in die aande sou hy elke aand saam met sy vrou saam bid, en sou hy aandring om op sy knieë te staan voor die bed. Al sou hy nie na rugoperasies dit nie meer kon doen nie, het hy dit steeds bly doen. Mense wat rondom is, wat weet van sy sagte hart en sy goedhartigheid, sy welsyn, wat hy ook as projekte vir sy direkteure gevra het om ook deel aan te hê. Jong man wat kan vertel oor hoe hy vir hom 'n mentor en 'n pa geword het en vir hom gehelp het met sy studies en suksesvol in die wêreld in te gaan. So is daar baie dinge wat 'n mens vandag kan vertel. Vir my was die groot vraag, ek weet hy behoort aan die Here, ek weet hy's 'n kind van die Here, ek weet dat hy hemel toe is. Ek weet dat hy ook in hierdie oomblikke in die hemelse heerlikheid is. Ek het nogal gewonder, hy is seker by die engelvlerke departement ingedeel, om te help om 'n nuwe, beter vlug te kan hê en vinniger by ons te kan uitkom vir die engele. Nee, sommer so tussen hakies, ek weet dat hy voorberei was. Ek het vir hulle gevra, dink julle kon julle agterkom dat Paul geweet het sy tyd op aarde is min? Een van die dinge is dat hy het al die goed in die huise reggemaak. Jy weet, ons mans ons altyd sulke lysies. En dan het ons vrou vir ons gesê wat ons alles moet heel maak en regmaak en verander of wat. Sy lysie is voltooi voor hy gery het. Sy papierwerk en sy dokumente sal Abraham kan getuig, toe hy by die bank was en oral. Dit is gereed en afgehandel perfek korrek. Die belangrikste is seker ook dat as jy praat van gereed wees en 'n aanvoeling dat hy dalk nie meer lank hier is nie, hoe hy vir die hondjie wat hy saamgevat het met sy motor, vir die eerste keer 'n mandjie gebou het en 'n nesie gebou het, sodat sy lewendig uit hierdie ongeluk uitgekom het. In sy hart het die Here verseker vir hom gereed gemaak. Hy het gaan regmaak en gevoel hy wil in vrede lewe. En dat hy gereed is om in vrede te gaan as die Here hom kom haal. Hy het gaan regmaak met mense.
van sy kant af. Ek lees vanmôre weer daai teksgedeelte in Matteus 5 vers 23 wat sê, as jy jou gawe na die Here toe bring om hom te eer, laat staan jou gawe en gaan maak eers reg met jou broer, as jy weet jou broer het iets teen jou. En hoe kan jy verwag dat die Here jou moet vergewe, as jy nie ook vir ander vergewe nie? Een van die uitstaande dinge was ook sy laaste ete in die diner wat hy met Erosoetse mense gehad het in die vennote, wat ook daar 'n stuk versoening gekom het. So in my hart glo ek dat die Here vir Paul kom voorberei het, en dat die Here gegee en die Here hom geneem het. Ek weet ook dat hy op 'n manier vir sy vrou bewus gemaak het van sy liefde soos nog nooit tevore na Leonie se operasie. Sal sy altyd terugdink aan Paul wat haar verpleeg en versorg en op die hande gedra het en alles vir haar gedoen het. Kinders wat weet hoe hulle pa vir hulle bygestaan het en ook in moeilike tye ondersteun en bemoedig het, maar ook vir hulle gehelp het en bekommerd was oor hulle toekoms en hulle werksituasies en hulle lewe vorentoe. Die groot vraag is, hoe troos 'n mens as so iets skielik gebeur? 'n vriend van hom het kanker gehad en oor 'n lang tyd gereed gemaak vir die dood. En omtrent dieselfde tyd is hulle al twee hemel toe. Paul het van sy kant af skielik heen gegaan, in 'n oomblik. Jy kon nie voorberei nie, jy kon nie jou hart instel, jy kon nie gereed maak nie. Dit het onmiddellike trauma en 'n skok gewees. Maar weet jy, as ek na die Bybel toe gaan en ek wil met die Here praat en sê, Here, U sien my hart is stikkend, my hart is verward, ek is onseker, dan sien ek dat die Bybel sê, in Johannes 14, dat die Here ken ons harte. Hy weet hoe ons voel, en hy wil met ons praat, en hy wil by hierdie geleentheid ook vir jou kom vertroos. Kom ek lees saam met jou, uit Johannes 14. Ek gaan vir ons eerste 6 verse lees, en dan gaan ek ook vir ons lees 3 ander verse net bietjie verder aan. So kom ek begin deur vir u te lees uit Johannes 14 vers 1. Moenie ontsteld wees nie. Hoor jy dat die Here weet van ons? Hy sê, moenie, ek weet jy is ontsteld, moenie ontsteld wees nie, hou net aan om op God te vertrou, en hou ook aan om my te vertrou. Hou jou oë op my. In die huis van my Vader is daar baie kamers. As dit nie so was nie, sou ek dit aan julle gesê het. Ek gaan soontoe om vir julle plek gereed te maak. En as ek gegaan en vir julle plek ingerig het, kom ek terug en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Julle weet mos waarheen ek gaan en hoe om daar te kom. Thomas sê vir Jesus, Here, ons weet nie waarheen U gaan nie, en hoe kan ons dan die pad daarheen ken? Jesus sê vir hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom by die Vader uit, behalwe deur my nie. En dan lees ek net vers 16, ook oor die troos van die koms, stuur van die Heilige Gees. En ek sal die Vader vra, sê Jesus, en hy sal vir julle 'n ander raadgewer stuur, om vir altyd by julle te wees. Dit is die Gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hy hom nie sien nie, of ken nie. En julle ken hom egter, omdat hy by julle gaan bly, en in julle sal woon. Ek sal julle nie soos wesies in die steek laat nie, ek kom terug na julle toe. Moenie ontsteld wees nie.
Hoor jy dat die Here besorg is oor jou, vir jou wil troos, dat hy wil sê, kyk na hierdie wêreld, sien dit is tydelik, maar kyk op na my en na die ewigheid. Ons weet ons is op aarde, maar tydelik. 'n Begrafnis herinner 'n mens ook altyd aan die tydelikheid van hierdie wêreld. Rampe, oorloë, aardbewings, hongersnood, ellendes, herinner 'n mens aan die dood en aan die einde van ons lewe hier op aarde en van die ewigheid wat kom. En daarom lees ons ook in hierdie gedeelte dat hy sê, ons lewe is maar soos 'n blom van die veld. Môre kom die warm wind en hy waai oor daardie veld en die blom is weg. Vandag is hy nog daar en mooi en wonderlik en môre nie meer nie. Soos 'n tent is ons lewe, sê die Bybel. Ek onthou ek het eendag vir mense gaan kuier daar in die wildtuin en daar uitgekamp en ons die oggend daar kom, toe sê mense, hulle daar gekampeer, maar hulle tent is afgeslaan, hulle is weg, vroeg vanoggend. Is nie meer daar nie. Net die platgetrapte gras is daar. Soos ons lewe, ons is tydelik hier op aarde, vir 'n kort rukkie, en dan is ons weg. Iets daarvan het 'n mens ook beleef. Toe die nuus kom, Paulus nie meer daar nie. Partykeer, soos ek gesê het, is daar 'n tyd van voorbereiding. Partykeer is dit skielik. En die verwarring wat in die disippels se harte was, van wie vra hulle nou? Hulle is lief vir Jesus, hulle gaan hom mis. Hoe maak hulle nou, as hulle raad wil hê, as hulle ondersteuning wil hê, as hulle bemoediging soek? Jesus sê, moenie bekommerd wees nie, want ek gaan weg, maar ek kom terug. Ek gaan julle nie soos weeskinders hier los nie. Julle sal altyd 'n pa hê. Ek sal julle pa wees. En ek gaan vir julle sorg. En ek gaan my Heilige Gees stuur. En hy gaan by julle wees. En in julle wees. God in my. Wat 'n troos. Ek het vir Jesus deur sy Heilige Gees in my hart en my lewe ontvang, en hy's altyd by my, en hy sal altyd vir my raad gee, en hy sal altyd vir my leiding gee, en hy sal altyd vir my troos en bemoedig. En dan weet ons, wat het met Jesus gebeur? Wat gebeur as 'n mens sterf? Jesus het vir hulle hier kom verduidelik. Hy het vir hulle, sy disippels gesê, ek gaan heen om by my Vader te wees. En ek gaan vir julle tentbewoners 'n huis gereed kry. 'n Permanente woonplek in die hemel. In die huis van my Vader is daar baie wonings. Daar's blyplek en ek sal vir julle gaan blyplek maak en ek sal vir julle voorberei sodat waar ek is, julle ook kan wees. Ons is baie keer so materialisties en so in hierdie wêreld vasgevang dat ons nie meer dink aan die lewe na die dood nie. Dat ons nie meer bewus is van die ewigheid nie. Maar Jesus het aan sy sterwensoomblikke aan die kruis, het hy gesê, Vader, ontvang my gees. En hy het gesterf. En hy het vir die man aan sy een kant gesê, wat tot bekering gekom het daar in sy sterwensbed, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Toe Jesus sterf, was hy by sy Vader in die heerlikheid van die hemel en in die paradys. Ja, dis ook waar, dat as 'n mens sterf sonder Jesus, is jy vir ewig sonder hom. Dis die verhaal wat ons lees in Lukas 16. Wonderlike verhaal van wat Jesus vertel, van wat gebeur nou as 'n mens doodgaan. Hy sê 2 mense sterf gelyk. Die oomblik toe die een sterf, hierdie man wat swaar gekry het op aarde, arm was en gesukkel het, die oomblik toe hy sterf, is hy in die hemel by Abraham, die vader van die gelowiges. In die heerlikheid van die hemel by God. Toe hierdie ryk man, wat so selfversekerd gelewe het en vir God nie nodig gehad het, toe hy sterf, was hy onmiddellik in 'n plek van Godverlatenheid vir ewig. En in 'n plek van oordeel oor sonde en pyn en straf.
En dan roep hy uit, kan jy net bietjie, vir ek sien die hemel, en ek sien vir Lazarus, ek sien dat hy daar in die hemel is. Kan hy nie net vir my 'n bietjie water bring? Hy het altyd vir my opdragte op aarde uitgevoer. Vra vir hom dat hy vir my net water bring om hierdie tong van my wat so gloei in hierdie hitte, dat hy net vir my 'n bietjie kan help verligting te kry. Sê, nee, daar's 'n kloof tussen die hemel en die hel. Sodat die wat in die hemel is, nie hiernatoe kan kom om jou te bedien nie. En dat jy wat in die hel is, nie meer kan oorgaan na die hemel nie. Dis wat Jesus sê. Jy het nie 'n kans na die dood nie, jy moet voor jy sterf gereed maak. Dis hoekom dit vir my belangrik was om te weet, wat het die Here in die laaste tyd in Paul se lewe gedoen? Waarmee was hy besig? Het hy gereed gemaak? Was hy gereed? Want almal, sê 2 Korinte 5 vers 10, sal voor die troon en die regterstoel van Christus verskyn, om rekenskap te gee wat hulle met hulle lewe hier op aarde gedoen het. Of dit goed was of kwaad. Ek en jy moet weet, daar is 'n lewe na die dood. Paulus sê, eintlik Filippense 1 vers 21 tot 23, hy sê, ek verlang om heen te gaan. Want dit, as ek heen gaan, gaan ek na Christus. En vir my is die lewe Christus en die sterwe is 'n wins. Want as ek sterf, gaan ek heen om by Christus te wees. En dit is by verreweg die beste. As ons maar net iets van die hemel kon sien en ervaar en beleef, die heerlikheid waar Paul nou is. Hy sal nie wil terugkom nie. Hy's in 'n heerlikheid wat ons nie met ons verstand eers kan omvat nie. Hy's op 'n plek by Jesus, in die heerlikheid van God. Nou lees ek, as Paulus sê, verlang, want dit is by verreweg die beste, om te sterf en by God te wees. Dan sien ek ook, hoe dat mense in die Bybel, as hulle sterf, vrede in hulle hart het, en dat hulle die heerlikheid van God binne gaan in 'n oomblik. Ek onthou so goed, ek was pas in die bediening in Windhoek, 'n predikant wat eendag gebel is van die hospitaal af en gesê het, oom PK Kronje lê sterwend hierso, jy moet dringend kom. Hy het in mekaar gesak hierso in Keiserstrasse en het hom daar in Troos ingeneem. En gelukkig was daar 'n mediese personeel wat hom kon help en hy is opgeneem nou hierso in die hospitaal. Toe ek daar kom, toe het hy bygekom. Toe is hy helder. Hy sê, in die woorde sal ek nooit vergeet nie. Hy sê vir my, Dominee, in jou bediening, oral waar jy 'n kans kry, moet jy vir mense vertel, daar's 'n lewe na die dood. Ek het dit beleef. Ek het 'n oomblik in 'n donker tol gevoel, ek is weg hier, en ek het my liggaam daaronder gesien, waar rondom hulle almal skarrel, en mond tot mond en hartmassering, maar ek was nie meer daar nie. En toe het ek 'n helder lig gesien, en van 'n gloed van liefde, wat ek weet is Jesus, het voor my gestaan, vir my gesê, gaan terug, dis nog nie jou tyd nie, daar's nog 'n taak vir jou op aarde. Hy sê, en het was vir my swaar om terug te gaan, en in my liggaam in te gaan. Maar ek weet, en ek wil vir jou sê, Dominee, ek kan nie vir jou beskryf, ek het nie woorde om hierdie panoramiese skoonheid van die paradys vir jou te beskryf nie. Maar daar is 'n lewe na die dood, ek weet dit. Dis 'n troos. As ons hartseer is oor 'n einde hier op aarde, as ons van die ander kant af kyk, daar's 'n heerlikheid in die hemel wat wag. En nou sê die Bybel ook vir ons, hy troos ons. Hy sê vir hom, ek los jou nie alleen nie, ek stuur my Gees om by jou te wees. En my Heilige Gees gaan in jou woon en by jou wees vir altyd. Ek wil vir jou verseker, dat die, wat sê 1 Tessalonisense 4, vers 13, hy sê, die wat aan die Here Jesus behoort, wie die Gees in hulle het die trooster in hulle, wat vir hulle dit makliker maak, en vir hulle vertroos, en bemoedig, en nuwe krag gee. Daarom treur ons nie soos die mense wat nie hoop het en sonder God is nie. Ons as sy kinders, ons treur teen die Vader se bors.
En ons weet, ons het die ewige lewe. Ons het daardie sekerheid hier op aarde. Ons is nie bang vir die dood nie. Want as ons sterf, kan ons sê, gaan ons saam, soos Paulus sê, heen om by Christus te wees. Soos Jesus gesê het, gaan ons in die paradys wees. Die vraag is net, het jy vrede daaroor? Is jy seker dat as jy sterf, gaan jy hemel toe? Here wil hê sy kinders moet seker wees. Hy wil hê sy kinders moet vrede in hulle harte hê. Hy wil hê sy kinders moet so seker wees dat hulle op pad hemel toe is, dat hulle vir ander sal vertel en hulle help om ook by Christus uit te kom. Thomas sê, Here, ek weet nie waar jy gaan nie. U sê jy gaan vir ons plek berei in die hemel. Maar wat is die pad soontoe? Dan sê Jesus vir hom, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Ek is die pad hemel toe. As jy vir Jesus by jou het, gaan hy jou lei, tree vir tree, tot in die heerlikheid van die hemel. Want daar staan in Johannes 3, as die Here Jesus in ons harte kom, wat doen hy in ons lewe? Hy maak ons skoon. Hy vat ons sonde weg. Hy het daarvoor aan die kruis gesterf. Jesus alleen kan jou sonde wegvat. Hy wil dit wegvat. Hy het daarvoor gesterf. En as jy jou lewe aan hom oorgee en jou sonde bely, dan vat hy dit weg en dan kom woon hy in jou deur sy gees en dan gee hy vir jou die ewige lewe dat al sterwe jy, lewe jy nog daar nie na die dood vir ewig. Dis God se plan. Hy wil hê jy moet by hom wees nou, maar ook hierna vir altyd. Daarom sê hy vir Thomas, ek is die weg, die pad hemel toe. Ek is die waarheid. Hier is soveel waarhede in hierdie wêreld, maar die waarheid wat jy moet weet jou in die hemel gaan bring, is dat Jesus alleen kan sonde wegvat en voor God versoening doen en intree vir jou. En hy kan jou sondes vergewe en hy kan jou hart kom skoonmaak, hy kan jou verlede uitwis. Dis wat God kom doen het vir jou en hoekom hy aarde toe gekom het. God se seun, Jesus Christus, het uit die dood opgestaan en hy leef. Daarom is hy hierso. Om jou te troos, om vir jou hoop te gee, om vir jou 'n nuwe toekoms te gee. Ja, Jesus is hier om ook jou hart skoon te maak as daar iets is wat jy wil bely. Hy is hier en hy leef om jou hart ook vol te maak met sy gees, om jou te troos en by jou te wees en vir jou die ewige lewe te gee, dat jy sal lewe al sterwe jy. Daar's een ding wat Jesus in daai Lukas 16 verhaal vertel het wat sleg is. Hierdie man wat in die plek van God verlate pyn en straf en oordeel is, het een verwyt wat hom dag en nag opvreet soos 'n wurm. Hy sê, ek het 5 broers wat ook op pad is na hierdie plek toe. Kan u nie net 'n engel stuur om hulle te gaan waarsku nie? En dan kom die antwoord. Hulle het die Bybel. As hulle nie luister wat die waarhede en die waarheid in die Bybel is, sal hulle nie na 'n engel luister wat uit die hemel uitkom nie. So die vraag is, het jy sekerheid en vrede dat die Here in jou hart gekom het, dat hy jou sonde weggeneem het en dat hy deur sy gees in jou woon? Goed, dan is die tweede vraag. Is daar iemand, 'n broer, dalk 5 persone, wat nog nie hierdie vrede het nie? Wil jy nie vir hulle gaan vertel nie? As hulle praat oor die begrafnis, dan kan ons praat oor alles wat ons hier beleef het. En ons kan praat oor die rooi valk, wat gekom het met die as, en wat hemel toe is weer, en verdwyn het in die niet, as simbool van Paul se lewe. Maar ons kan ook vir daardie mense vertel, ek het sekerheid gekry. Ek is seker, dat as ek sterf, gaan ek hemel toe. Is jy seker? My liewe broer, ek wil met jou praat, al het ek net nog een kans. Ek wil vir jou vra, is jou sonde vergewe? Is Jesus in jou lewe? Is jy op pad hemel toe? Ek is die weg, die waarheid en die lewe, die ewige lewe. In Openbaring 3 vers 20 staan daar, vers 19 sê, ek straf en tugtig die wat ek lief het.
Kyk, ek staan by die deur en ek klop. Ek klop op baie maniere. Het jy nog nooit die Here hoor klop in jou gewete? Het jy nog nooit gehoor dat hier 'n stem is wat vir jou sê, kom na my toe nie? Wel, jy hoor dit nou. En as jy hom nog nooit gehoor het deur 'n krisis of iets waar jy na God moes roep, dan hoor jy hom by 'n begrafnis. Want by 'n begrafnis herinner God ons dat ons nie weet of ons môre nog hier is nie. Dat ons skielik kan sterf vanaand. Dat ons nie langer moet uitstel nie. So die vraag is jy gereed? En het jy vrede oor jou broers om jou? En jou susters? Jesus sê, ek staan by die deur en ek klop. Die deur van jou lewe, hy wil inkom. Hy wil jou lewe kom nuut maak. Hy wil jou lewe kom verander. Hy wil jou kom skoonmaak en daar kom woon. En dan sê hy, as jy sy stem hoor, sal hy inkom. As jy hom innooi, hy gaan nie die deur afbreek en instorm nie. Jy het 'n vrye wil, jy het 'n keuse. Daarom sê hy, as jy my liefhet, maak oop jou deur. Gee jou lewe vir my. En vir die res wat jy nog op aarde is ek die een wat in jou leef en deur jou leef. Ek wil vir jou kans gee as ek met 'n gebed afsluit hierso, voor ons by die hulde blyke kom. As jy met die Here 'n ooreenkoms wil maak, en vir hom wil sê, Here, ek wil vir die eerste maal, of ek wil opnuut net my hart en my lewe vir U oopmaak en vra, kom in. Dan wil ek vir jou vra saam met my nou te bid. En na die tyd is hier voor kaartjies in Afrikaans en Engels op hierdie luidsprekers. Kyk bietjie in, vat ene saam huis toe. Voorkant kan jy 'n handtekening sit in die datum van jou besluit vir vandag. Here, hier is my lewe opnuut. En in die agterkant is daar 'n klomp beloftes wat vir jou waar geword het. En dis 'n klompie tekste wat vir jou help om geestelik te groei. As jy van jou kant af gestream het, en jy kan my vir my 'n boodskap stuur, hier na Morletta Kerk toe, dan sal ek vir jou 'n elektroniese weergawe van hierdie kaartjie kan laat bekom. Maar goed, Here gee jou 'n kans, hy is hierso. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons by die hartseer en die onsekerhede vir U hier sien by ons. Dat U vir ons kom troos, dat U vir ons sê, my kind, ek ken jou hart, ek weet van alles. En ek wil jou net nader aan my trek, sodat ek jou kan vertroos en kan heel maak en gesond maak. Ek wil jou skoon maak, ek wil jou lewe kom vul en 'n nuwe mooi toekoms oopbreek. Here Jesus, U het vir my sonde aan die kruis gesterf. U het my straf op U geneem. Kom in hierdie oomblikke na elke een wat sy hart vir U oopmaak. En kom vul hulle met U vergifnis en met U vrede en met U volheid en U ewige lewe. Dankie dat U beloof as ons U innooi, kom U in. Here, kom in, my hart is oop. Kom vul my met U heerlike volheid en vergifnis. En dankie dat U beloof, as ek dit vir U vra, dan doen U dit, dan kom U in my hart en dan bly U by my en dan kom gee U vir my vergifnis en die ewige lewe. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir U vrede. Dankie vir die ewige lewe. Ons eer U, Jesus ons Here. Amen. Geliefdes, ek het 'n aantal persone wat ek sal een na die ander oproep. U kan hier na vore kom en dan hier agter die mikrofoon staan. My rekenaar gaan ek hou en dan kan u hierso staan en kan die papiere hier op die stander neersit. Ek sit net my rekenaar hier neer, Gerda. En dan gaan ons kans gee vir 'n aantal persone om vorentoe te kom, om hier by die mikrofoon te
te kom sê wat op hulle hart is. Ons gaan begin deur eerstens vir Brigadier-generaal Donovan Chetty te nooi en dan Pierre Dippenaar, 'n kollega, dan sy dogter Lenae en dan sy seun Leon en Paul, sy ander seun, en dan gaan ons na 'n skyfiereeks kyk. So ek nooi the Director Corporate Staff Services of the South African Air Force. We are privileged to have you here representing the Chief of the Air Force. We're also welcome to come and say a word, and you've got a special moment also here with what is under this secret piece of cloth. We ask you to come forward, Brigadier General Donovan Chetty. Thank you for being here, and thank you for opening all the doors to have a very special day together here. To the Potgieter family, friends, colleagues, I bring you Air Force greetings and salutations on behalf of the Chief, Lieutenant General Wiseman Mbambo, who unfortunately cannot attend today's memorial service due to a memorial service he needs to attend in Durban of a family member. So I am here in his absence, General Donovan Chetty. And I would like to start by just pausing as we reflect. The tragedy that has befallen the aerospace industry in South Africa, the demise of Dr. Potgieter, is astronomical to embrace and to fathom. Today, this industry is less rich. With his absence, we dip our national flag in honor to his sterling contribution to this important industry. May his beautiful soul rest in eternal peace. The ability to dream. Dr. Potgieter has left us with a profound lesson of what it means to dream in the atmosphere of adversity. To keep this dream and vision alive in the midst of the sea of challenges. To achieve and break barriers against all odds is the daring spirit that we desperately need today in the aerospace industry and the nation at large. The giant rotary wing static display here outside is a reminder of what can be achieved if we dare to dream, despite the limitations we face in our daily lives as individuals, companies, or as a nation. Dr. Potgieter, through his sterling work in the Wyle project, has given an indelible jab to the aerospace industry and the nation at large, that we must never look down upon ourselves, despite the diverse challenges that has beset the Wyle program from production to post-production phases. South Africa has experienced a real feel of being a giant, and to walk with other giants in the aerospace industry with respect to production of a world-class rotary wing capabilities. This feeling and conviction of the RSA aerospace industry and its greatness must not be allowed to ebb low and disappear with the demise of our beloved Dr. Potgieter. A javelin for our future. Dear mourners, we gather here today to recognize that Dr. Potgieter has in his lifetime managed to throw the aerospace design and production javelin with the African continent extremely far. This is but a sweet challenge for us and the future generation to pick it up with a similar passion and energy and throw it even further by designing and producing world-class rotary capabilities of the future. I can state here without any fear of contradiction that it would be a dishonor to Dr. Potgieter's legacy should the RSA aerospace industry and the country fail to outpace
what he managed to showcase with respect to the country and industry's design and production capabilities. The Air Force on a pedestal. We are on a unique pedestal as the SAF with respect to ownership and operations of the Rooivalk system. Whenever the Rooivalk is mentioned, the name of the SAF is bound to be mentioned. We stand here today as the SAF with pride, having tested the Rooivalk in battle and confirmed its prowess against the menacing power against the adversaries. Those who still have some doubts are free to request an interview with the M23, armed grouping that deployed in the East DRC back in 2013. The SAF is not at all thinking about disembarking from this pedestal, but rather looking forward to the next generation Rooivalk with much improved software systems. Looking at the horizon, one can confirm that there is still some outstanding business to be conducted, and they're utilizing much improved and modernizing Rooivalk programs. The SAF and the Defense Force at large hereby salute the now rested gentle giant of our country and the aerospace industry. Let us fare farewell and bid farewell to the father of the Rooivalk. Dear mourners, South Africa is replete with immense potential within the aerospace industry. What remains to stir that potential to its fullest ability is that it can deliver cutting-edge technology aerospace capabilities. The country, the continent, and indeed the rest of the world awaits with anticipation of future giants from the RSA aerospace industry to rise and break barriers like Dr. Potgieter did. The SAF vision focuses on air and space power through innovation because it believes that the country has more Dr. Potgieters that still remain untapped. The country's space economy is a gem that has not been touched and requires customized industrialization projects to unlock it. As we bid farewell to the father of the Rooivalk, let us devote ourselves and pursue his passion to grow the industry and nurture young talent to fill a pipeline of skilled people in South Africa's high-tech industry. In this way, we shall ensure that Dr. Potgieter's soul shall truly rest in eternal peace. Ladies and gentlemen, before I walk off, it was very befitting for us to have the Rooivalk positioned here today and bring the ashes of our beloved to this memorial service. But it was not all that the chief decided to do. The Rooivalk will fly away today, and that would be it. So because he was so special, and because he designed such an amazing aeroplane, it was befitting that we left something with the family. And what we provided today is a customized, one of its kind, like our beloved Dr. Potgieter was, one of its kind. And this will be for the family to have forever. Can I ask if the family members can come forward, please? Just to give you some background, what we have put together has been hand-drawn by a sergeant at Langebaan who managed to do it in 48 hours and get it up to us in time. So I hope it meets your expectation. It is so special to know that this has been done during this past weekend and been shipped here to be ready for today.
as a special memory, and it's done. It's a pencil sketch, so it's an original one. It's done so beautiful, and you can rather think that this isn't only pencil. It is real. So thank you for this special moment that you also created from the Air Force. But I'm not here to say thank you. Leon will do that, I think. I'm here to call on Pierre Dippenaar to come and say something as a colleague working very close to Paul, and bringing also a word of his secretary, Charmaine. You can come forward. Thank you, Pierre. Friends, family, colleagues. Paul Potgieter, unique amongst few in our world. Paul Potgieter was a man of immense passion, visionary passion, and huge intellect. His immense passion also showed very clearly towards his family, his wife Leonie, and his children. In his devotion to him, he supported them in all their endeavors, and many and far did they move together. This passion and visionary intellect also showed clearly in his ability to create new blue sky concepts. As the movie said, there goes somebody where nobody has gone before, and that was Paul. The opportunities that he created in the aviation industry have been mentioned and are legendary. An industry that everybody gathered here loves so much. As has been said before, he is and remains the father of the Wyle helicopter concept, and the father that created the Aerosuit group of companies. Both these entities stand as monuments today of what he was, how creative he was, his drive and energy. His tragic accident is a huge loss, not only to his family and friends, but for the aviation industry in South Africa, which owe him so much. I would like to share two absolutely unique memories that I have that to me symbolizes what Paul stood for and what he was capable of. The first one is the birth of Wyle attack helicopter, the concept of the helicopter. Paul called us together, we were at Atlas Aircraft Corporation, to a meeting room one day, and he stood in front of a whiteboard and said, "Gentlemen, we're not making decisions. We are vacillating. We are taking too long. Time is of the essence. We have to make concrete decisions about the definition of the concept of Wyle. And today, we are going to do just that." He stood at the whiteboard and said, "This line represents the bottom of the helicopter." He drew another line and said, "This line represents the top of the helicopter that the gearbox will attach to."
So now we can fill in the little details and the pieces in between. By the end of that day, having started at 9 in the morning, we finished at 5 o'clock. The helicopter known as Rooivalk, later on in life, at that time it was called XH2, was conceptually fully defined. All the important fuselage lines and all the major components, such as gearboxes, rotor systems, engines, cockpit seats, were all in place with key dimensions connecting them all together. He then said, "Okay, gentlemen, you, the design team, go in and fill in the few remaining things that have to be done." That took a few extra years to do. And that was how Rooivalk was conceptualized by Paul in one day, a unique achievement, not paralleled anywhere else that I've attended in business. So, as has been said, Rooivalk stands as a monument to what can be achieved in the aviation community in this country, given the correct leadership. My second memory is of Paul coming back from a meeting at Armscor. Rooivalk was well down the development path, but not complete. And he called us all together, the key Rooivalk management group, and said, "Gentlemen, I've come to the end of being able to work with Armscor within Atlas Aircraft Corporation, and I have resigned. The letter is on their table. I believe that the way South Africa is evolving, with peace coming and the end of the border war and the change of government, that the vision of Armscor is wrong and inadequate, and I cannot live with that. So, I've decided I'm leaving to start a new company that will continue in what we believe. Is anybody else interested in joining me?" We all sat there absolutely dumbfounded. And he said, "Gentlemen, sorry, I just don't see any way forward. If we want to continue and survive in this industry, we have to become internationally competitive and capable. Sitting in South Africa with protection from government and Armscor will not take us into the future. We have to go into the wide world, understand how our industry works, find opportunity, and create a sustainable future for our industry and ourselves. Now that is what I'm going to do." So, how do you all feel about this? Our reply was unanimous in support of his concept. And we said, "You resign, you go out, we will support you, and we would follow." And that is how the birth of Aerosud came about. Paul's leadership qualities and vision are reflected in this half an hour conversation that would lead to such a momentous decision as the creation of the Aerosud that we are so proud of to this day. And having, most of us, retired from Aerosud, we wish and dream
that Erosud will continue into the vision of blue skies that Paul has always conceived. In closing, Leonie, Paul Jr., Leon, Lene, Marcus, we are all going to miss Paul immensely. For myself, it was like a second marriage. Such was the impact, value, friendship we shared over many years. I believe that the aviation industry in our time and country owes Paul so much for his visionary leadership, drive, energy that shaped our combined past and will guide the future for many years to come. We can only, as an industry, say a very humble thank you to him. And now, Paul, I believe you are now in that blue sky world where your imagination will have no bounds. You will have unfettered ability to see and understand all, and with that, be able to continue and guide the rest of us to fulfill all those visions of yours here on earth in the industry we so love. Thank you very much. Sorry, just need a moment. Then, if I may, Charmaine Nepgen, who all of you know is Paul's secretary of many, many long-standing years, reached out in her sorrow and asked that could we read and present what she wants to say. She is currently in Vietnam with her child and could not return in time. So if I can ask to put up her words on the screen, and we've got a soundbite from Charmaine in her own words. Hallo baas, dis ek, Charmaine hier. My woorde is min, my hart is seer. Daar's so baie herinneringe vir 26 jaar. Maar vandag wil ek dankie sê. Dankie vir alles wat ek by jou kon leer. Jy was 'n legende. Dankie vir al die lag en die uittraptye. Veral wanneer ek die kids apart gevat het. Ai, ek sê hierdie dankies met groot respek. Rus sag, Paul, ons gaan jou baie mis. Liefde groete, Ekke. Dankie, Pierre. Ek wil vra dat die enigste dogter, Potgieter, Lene, jy gou vorentoe kom, sy's nou van Rooyen, en gee vir jou 'n graag 'n geleentheid. Ek wil begin deur om te sê my mamma se brief is in die boekie. En haar woorde vir my pa is spesiaal en uit haar hart uit, en dalk het sy nie vandag kans gesien om hier te staan nie, maar sy was alles vir hom. En die woorde van my pappa is daarin vir haar. Hierdie is my brief vir my pappa. Waar begin mens om te beskryf? Want behalwe vir die feit dat hy 'n slim ingenieur was met 'n ongelooflike visie, was hy ook net my pappa, my eerste liefde. My pa was die mens wat die meeste vaardighede gehad het wat ek ken. Hy het gitaar, mondfluitjie, trom en boonop trekklavier gespeel. Hy het amper elke kassie en tafel in ons huis gemaak met sy eie hande. Hy het vir my 'n droompophuis gebou met matte en ligte wat regtig werk en muurpapier. Hy het messe gemaak met die fynste detail en presisie, elkeen uniek. Hy het belde gemaak en rame en beddens en hy het geleer, gelees oor alles.
sy belangstelling so wyd. En bo-op dit het hy die mooiste kunswerke geverf, meestal van bote, elke tegniese element presies op sy plek, elkeen asemrowend mooi. Maar altyd by die see, want dit was sy eie reël, mens verf net op vakansie. Van my eerste herinneringe van my pappa, was ek wat op sy skoot sit en hy wat vir my teken. Hy kon op enige plek van 'n item begin teken en ek moes raai wat dit gaan word. Altyd perfek in perspektief. Altyd met 'n klein bietjie humor by. En dit sal ek altyd teen my hart hou. Elke kwassaal, elke penmerk sal my aan hom laat dink. Elke skildery vir hom. Hy was altyd trots op my werke. Die oorsprong van my eie liefde vir kuns. My pappa was 'n mens wat van verskeie dimensies en talente, maar meer as dit was hy my pappa, die mens op wie se voete ek gedans het op elke werksfunksie, op sy gunsteling Don't Break My Heart. Die mens wat vir my oulike speelgoedjies van oorsee gebring het, ons almal sou om sy tas saam drom. My pappa was die mens wat ons kom haal het na werk verrassingspakkies, soos hy dit genoem het, 'n saamgestelde sweetiepakke van ons keuse. Hy het 'n diep liefde vir 'n hoëlaat kaaskrul gehad, en dit was ook sy smilhappie op die laaste dag op aarde. Ek het altyd in my ma en pa se kamer ingekruip en probeer om sy kaaskrulle te steel, terwyl ek onder die bed wegkruip. Tot groot vermaak van my pa natuurlik, want my pa se humorsin was 'n groot deel van sy menswees. Elke gesprek was gevul met die bekende grappies. Die woorde, ek is seker julle het nog nie hierheen gehoor nie, sal my altyd laat giggel. Sy kleinkinders was so lief vir hom, want oupa Pampoentjie was vol grappies, vol terg. Hy was 'n goeie pappa, met onmeetbare liefde vir sy kinders, sy skoonkinders, my liewe man Aubrey, wat hy so lief gehad het, en sy kleinkinders. En hy was onmenslik lief vir my ma, sy onuitputbare ondersteuning van 46 jaar, sy beste maat. Maar meer as dit, was hy lief vir die Here. En dis die deel van sy menswees wat ons sal vir ewig hou en vir ons sal ewig troos. Want ons sal weer by pappa wees. Hy bou so lank vir ons iets moois. Totsiens pappa, tot ek weer op pappa se voete dans in die hemel. Dankie Lenay, Leon, seun om 'n beurt gee. Ja nee. Ek dink mense wat my ken sal weet, hierdie is seker die meeste wat ek gedink het voor ek gaan praat in my lewe. Maar ek het toe ek vanoggend hier aankom, die eerste ding wat deur my kop trek is, ek is baie bly my pa is nie 'n siviele ingenieur, want om 'n bruggie in die pad af te sleep sou 'n probleem wees. So ja, ek dink ek moet terugkyk en as ek terugkyk na pa's en hoe hy groot geword het, dan dink ek maar ek het nie eintlik 'n konvensionele pa gehad nie. Ek dink nie ons was ooit by 'n rugby wedstryd nie. Ek was nooit op beloftes nie, ons nooit cricket toe gegaan nie. En as jy klein is, dan mis jy die goed en jy dink, maar die ander kinders gaan doen dit en jy wil ook sulke goed doen, maar dan kom jy agter op 'n stadium, maar die goed wat my pa doen is eintlik lekkerder. Ons het op Saterdag het ons in 'n Cessnaatjie oor na die krater die ander kant toe gevlieg. Ons het die goed gedoen en die ervarings wat ons gehad het was vir my eintlik baie lekkerder. Ek dink dit was my iets wat vir my pa uitgestaan het, dat hy was nie konvensioneel nie, maar en as jy klein is, verstaan jy dit nie, maar as jy begin ouer word, dan is dit 'n lekker ding. En ek dink, die suster het dit gesê, my pa se hand het vir niks verkeerd verstaan nie, en dit het nou gebeur. As dit nie vandag gebeur nie, dan is dit nie reg nie. En of hy nou besluit het hy gaan messe maak, of hy besluit het hy gaan 'n huis bou, of hy besluit het hy gaan... En dit was vir my 'n baie mooi, dis 'n ding wat ek wil harder aan werk, dit moet vandag gebeur, en ek dink,
ek sal nog 'n kar bou, Therese. Nee, en dan dink ek ook, waarmee was my pa nie goed nie? Wat kon hy nie doen nie? En ek dink daar's twee goeters van alles wat opgekom het. Die een was stres, het hom gepla, en dit was sy nemesis. En die ander een was, hy moes nie jagters uitvat nie, hulle het nie van dit gehou nie. Hy moes hulle in die kamp help, maar nie in die veld nie. En dit was, ek dink, my pa was 75, hy het laas jaar besluit, hy wil fietsry by die see, en gaan ry, ek dink hy het 1000 kilos by die see gaan fietsry. En in die laaste jaar het hy 'n nuwe projek aangepak. Hy is op 75 besluit om 'n nuwe idee, 'n nuwe projek aan te pak en dit te begin van scratch af. En dit is vir my iets om na te streef, is iets om te onthou en te doen. Dan ek dink, die een persoon in my gesin wat ek dink haar oupa die meeste gaan mis, is my dogtertjie. Daar is nie baie oupas wat haar verstaan, baie mense wat haar verstaan, haar humor, haar stoutigheid, en wat sy vir oupa in die swembad kan stamp. Laat 2 weke voor hy dood is, het ons al gaan eet. En oupa staan op die kant van die swembad reg om ingestamp te word, en dan lok hy dit so half uitlaat. En ek dink, sy gaan hom mis. Sy weet dit nie, maar sy gaan hom mis. En dan laaste vir die lugmag, I think, Brigadier General Chetty, what the Air Force has done and the effort they put in is phenomenal. I know that the aircraft was in service at the beginning of the week. People had to come back from leave. The big decisions had to be made, and quick decisions were made. And I think if I look back at what I heard this morning, some of the stuff that you were saying, the Air Force acted in the last week like you would have wanted them to act, and do it the way they should do it. Act, do it, get it done, let's make this work, and I really, really appreciate that and the effort, and this is something really beautiful that we will treasure for a long time. And then just, I think, thank you very much for everybody for attending, and thank you for all the support. I must say, I have a few friends that called me daily. Some couldn't be here, some are overseas, but called me this morning, called me every night. And I think the support from friends and family in this time, and a time like this, is immense. And I really appreciate that. Thanks. Dankie Leon Paul Jr. vir jou laaste kans gee. Iets te sê en miskien sommer dankie te sê ook. Alles wat op jou hart is. Hallo almal, ek dink ek kan julle vandag terugkry. My pa het al die jare 'n pak papiere uitgeprint as hy voor Erosoet of iemand moes praat. En dan het hy altyd net 'n grappie gemaak en uiteindelik kort gepraat, maar ek het vandag 'n regte pak geprint. Gewoonlik praat ek maar net, maar vandag wil ek graag lees want ek wil nie iets mis nie. So. Ek dink dit is 'n voorreg om vanoggend op hierdie verskriklike hartse dag bietjie iets van my pa met julle te deel. Ek dink ons het alles al gehoor vandag. Hy was 'n ongelooflike man in die lugvaartwêreld en in ons wêreld. Ek kan nie 'n beter voorbeeld van 'n perfekte pa vra nie. Hy was my pa, hy was my vriend. Hy was my voorbeeld en my leier. Hy was my baas, my kollega, my vernoot, my aanmoediger, my inspireerder, my beskermer en my beste mededromer. Ek het die reuse voorreg gehad om 22 jaar saam met hom te kon werk en leer en speel. Hy het dinge met opregtheid, nederigheid, ywer en eerlikheid aangepak. Na 'n lang dag van ontwerp of aan Rooivalk of bou van Erosoet het hy huis toe gekom en saam met ons Lego gespeel. Of 'n go-kart of 'n Jeep gebou of 'n Porsche gebou. Ander keer het hy na ons drome geluister of was hy sommer net lief vir ons. Nooit te moeg om net sy beste vir ons te gee nie, maak nie saak hoe erg die stres by die werk was nie. Ek het die voorreg gehad om ons liefde vir alles wat vlieg is met hom te deel. Hy het saam met my uitgehardloop om te sien wat oorvlieg, hy het my leer vlieg, saam met my by hangars ingeloer en saam met my ontwerp. Aardelik was ons grootste avontuur wat ons aangepak het en ons kon dit saam doen. Ons het die vliegtuig opgedroom en later die fabriek. Ons het elke mylpaal op die pad gevier, van die eerste part tot die eerste vlug, van die eerste konseptekening tot die eerste produksievliegtuig, van die container tot 'n fabriek.
Ek wil myself hier in rede val. When I heard Pierre's story about how Rooivalk was designed, it was exactly the same how Aarlek happened. I went to his office one day, I was working at Aerospace, and I said to him, I see all the guys are resigning out of the aerospace industry. They are passing away, and the industry is closing down, and we need to change this. We need to design an aircraft again. And we sat down, we drew, and one day, Aarlek, I still have that original napkin drawing, and if you look at that napkin drawing and what we built, Pierre, I fully understand what you say. We just had to fill in the lines. Hy was regtig iemand wat vir my en Leon en Lenay en my ma en ons vroue en kinders geleef het. Duisende mense het oor sy lewe vir hom gewerk en saam met hom gewerk en hy het elkeen raak geleef. Loopbaanraad gegee, gehelp om mense te ontwikkel, in hulle geglo, al het hulle nie in hulle self geglo nie. En geweldig baie vir elke werknemer, kollega, vriend, vreemdeling, tuinier en boemelaar omgegee. In sy loopbaan het hy kanonne ontwikkel en vliegtuie gebou. Hy het elke kontinent in die wêreld besoek, insluitende Antarktika. Hy het die Alpha XA1 in Rooivalk en die Super Mirage ontwerp en saam met my Aarlek gedoen. Die spanne agter hulle gebou, geïnspireer, voorgeloop om hulle suksesvolle programme te maak. Hy was 'n proudly South African tipe mens en sy lewe en hy het gelewe vir Suid-Afrika en die Suid-Afrikaanse lugvaartbedryf. Hy het Aerosoet begin van 'n eenmanssaak tot 'n 1000 mens maatskappy en amper elke ou se naam geken. Hy het ons liefde vir die see en die natuur vir ons gegee. Ek onthou dit soos gister. Dis wat ek nou klaar gesê het. Ek het by hom in die kantoor gesit en gesê ek voel ons moet 'n vliegtuig ontwikkel. Ons het dadelik aan die gang gespring en 'n paar kort jare later het ek op 25,000 voet gesit en uitkyk oor Afrika uit Aarlek. Soreta se oupa het 'n paar keer gesê daar's net 2 soorte mense in die wêreld. Die wat ophou rook en die wat gaan ophou rook. Hy was verseker die eerste tipe. Sodra daai besluit gemaak was dit so. Hy het nie net gepraat nie, maar gedoen en hy het volspoed gehardloop om dit te maak werk. Of dit nou was om Boeing en Airbus produksie te pleeg of aanvalshelikopters te bou, of dit was om te leer messe maak of om 'n Bybel en Asterix in Frans te lees om die taal te leer praat. Of skepe te verf en musiek te maak, hy het alles bemeester met 'n uitmuntende standaard. As ek kyk na die oproepe en boodskappe oor die afgelope maand van mense oor die hele wêreld, uit Boeing, uit Airbus, Pratt & Whitney en Aerosoet, regeringsamptenare van baie lande en mense af van die straat, vriende oor die wêreld heen en by die see, is daar net een ding wat uitstaan vir my. Hy het vriende gemaak, hy het respek verdien, hy het nie gevra nie. Groot gedroom en baie mense na iets beters gelei. In die donkerste tye het hy klare plan gehad en teen die stroom opgebeur, gebou en geïnspireer. Hy was dekades voor met sy idees en visie. Ek gaan hom onthou vir wat hy vir my kinders beteken het, soos Lenay gesê het, oupa Pampoentjie, sy regtige oneindige liefde vir my en Soreta en Leon en Therese, Aubrey en Lenay en my ma. My ma was daai sterk en nederige vrou wat agter hom gestaan het met elkeen van hierdie ambisieuse drome van hom en hom gehelp het om daar te kom. Ek onthou sy nederige en sy reuse geloof in God. Soos my sussie gesê het, sy rassingpakkies vol lekkers, sy tasbare visie en inspirasie. Dis 'n reuse voorreg om sy seun te wees. Hy was daar in die goeie en die slegte tye. Hy het ons toegerus met alles wat ons moontlik in die lewe kon nodig hê en van kon droom. Ek het die reuse voorreg gehad om hom in Aarlek te kon laat vlieg 2 keer. Saam met hom na Oshkosh toe te kan gaan en 'n Mustangs te kon gaan vlieg in Amerika. Om na sy storie te luister van vuurpyle wat hy gemachineer het as kind, of oor die rocket assisted take-offs van die Hercules, of oor die eerste Cyber wat oorgevlieg het. Sy avonture op Antarktika en op die SA Agulhas. Jare later het ek die voorreg gehad om saam met hom na Apollo en die Saturn vuurpyle in die Space Shuttle te gaan kyk. Want ek dink dis waar sy drome begin het en dit was sy passie. Hy was soos 'n kind om daar te wees en die regte goed van sy kinderdrome te kon sien. Sy eerste bok het hy op 73 gejag. Perfekte skoot. Hy het nog elke dag fiets gery en nie gehuiwer om nuwe goed te leer op 75. Hy het nooit die geleentheid gehad om in Rooivalk te vlieg nie. En hoewel hy die vader van Rooivalk was, so vandag, it's a massive privilege, sir, that what the Air Force has done here today. He had his first and last flight in Rooivalk. Ek kan hom nie regtig opsom nie,
Maar CEO Langenhoven was die enigste mens wat nog ooit vir my naby gekom het aan hom. Die waarde van die koelte is in die warm son rondom hom. Hy was iemand wat koelte gemaak het vir Suid-Afrika, vir ons lugvaartindustrie, ons gesin, ons kollegas. Hy was 'n rainmaker, hy was 'n bouer en hy was 'n beskermheer. Ek weet hy is besig om saam met God skaak te speel en oor die hemel te redeneer. En ek glo hy weet nou reeds wat met die Roswell incident gebeur het. Ek sien uit om jou weer te sien, pa, liefde Paul. Ek wil sommer die bedankings ook doen terwyl ek nou hier is. I think if I can thank Lieutenant General Mbambo, Chief of the Air Force, for their massive respect today, that they just did it. We didn't ask for it, they just did it. It is so special. Dominee Dirkie, toe u my pa opgesom het daar, het hom perfek opgesom. Dit is 'n voorreg dat u vandag hier is. Ek wil vir u so dankie sê dat u is, my ma het 'n lewe saam met u gestap in hierdie kerk en saam gedroom oor die kerk ook. Brigadier General Don Chetty, thank you for your great efforts this past week. Thank you for everything you've done. Thank you for this. I'm going to have to have a difficult discussion with my wife and Leon's wife about where we're going to hang this. Moraleta and the people of the church that just made everything happen, that organized a helicopter landing in the church, that just went for it. Aubrey, for everything you've done for us in this past month, you really kept us strong and together. We had to go identify my dad in Kroonstad, and Aubrey was there with me, and it was a huge privilege to do that, and Aubrey walked the front there. Lenay, for everything you just organized, everything you just did, we just continued. Everything is designed by nature here. I so well remember my father's pride of that massive lion and leopard you drew, and that picture hanged everywhere, and it was beautiful. Leon, for everything you did in the past month, for working with the Air Force to achieve what we've done today, thank you very much. Sureta, Teresa, all the support you guys have given us and my mother over the past month. I want to thank everybody here. I have received hundreds of calls from over the entire planet. And if it was not for those calls that take you to the next day each time, it is a privilege to know you all, and I'm looking forward for things to come. I want to thank 16 Squadron from the Air Force that, like Leon said, the guys came off leave to service that helicopter. They came off leave to fly it here to Bloemfontein, from Bloemfontein, and they're going to fly it out back to Bloemfontein now. All the ground crew and all the pilots that came along. I want to thank the pilots, Lieutenant Colonel Mughlane and the weapons operator, Major Muglangu, also for giving their time to us and having the privilege to talk to you about my dad today. Thank you. So, it's quite a thing to live up to my father. Dominee Dirkie asked me to talk about the knife. So he made knives, but we started knife making between him and my brother and my dad as something just to go and do a Nico. And he just did it. But knowing my dad, he went all the way. So you're welcome to come and look at it. Everything was superb, up to the smallest detail he engraved into these knives. And everything, you're welcome to come and look at it. But it's a special, he built one for each of us. Your name is on it. There's a good cross on it. A cross and a fish. A fish. And a kudu. And a kudu. And he carved it in. That's from ivory that somebody gave him. And he just went, and the next day he would create something amazing. And then when he's done with that, everybody had a knife. He would go on to the next major thing and just do it. I think when we're done here, we're quickly going to go to Rooivalk. For those of you who have not been close to her in many years, you're welcome to come and quickly look at her. We're going to take a few photos there, and then we're going to go to the restaurant, I think. Thank you, Kom ons
kyk so 'n bietjie na 'n klompie beelde en fotos voor ons afsluit en hier uitgaan. So ons gaan nou, dankie Lenay vir die skep daarvan, vir almal wat fotos gegee het ook. So 'n laaste huldeblyk van Paul se doen en late. When my mind is like a battlefield and my heart is overcome by fear, and hope seems like a ship that's lost at sea. My enemies on every side, and I'm tempted to run and hide. Your gentle whisper reaches out to me. I remember who you are. You're the God who's never far. So I will not be afraid. God, you always keep me safe. I remember who you are. You're the God who's never ever far. So I will not be afraid. God, you always keep me safe.
And I scaled all the highest of mountains, and I stood at the edge of their peaks, but I still couldn't see to the edge of your love for me. And I walked on the wildest of waters, and I've sunk to the depths of the sea, but I still couldn't fathom the depths of your love for me. Canyons wide, oceans deep, can't contain all your love for me. No matter how high or far I reach, there's no end to your love for me. And I wrestle belief in the valley, and I barely hung on through the night, but just when I thought it was darkest, the sun began to rise. Canyons wide, oceans deep, can't contain all your love for me. No matter how high or far I reach, there's no end to your love for me. That you wouldn't run after me. How could I fall when you already took the fall for me? Beyond the stars, through the very breath I breathe, there's no end to your love for me. Where could I run that you wouldn't run after me? How could I fall when you already took the fall for me? Beyond the stars, through the very breath I breathe, there's no end to your love for me. Canyons wide, oceans deep, can't contain your love for me. No matter how high or far I reach, there's no end to your love for me. Your love for me. There's nothing like your love. Ja, kan jy aan dit? When I go, don't cry for me. In my Father's arms I'll be. The wounds this world left on my soul will all be healed and I'll be whole. Sun and moon will be replaced with the light of Jesus' face. And I will not be ashamed, for my Savior knows my name.
It don't matter where you bury me. I'll be home and I'll be free. It don't matter anywhere I lay. All my tears be washed away. Gold and silver blind the eye, temporary riches lie. Come and eat from heaven's store, come and drink and thirst no more. So weep not for me, my friend, when my time below does end. For my life belongs to Him who will raise the dead again. It don't matter where you bury me. I'll be home and I'll be free. It don't matter anywhere I lay. All my tears be washed away. All my tears be washed away. Niks sal ons skei van die liefde van God wat ons vashou. Kom ons sluit af met al hierdie mooi herinneringe in ons hart en ons loof die Here vir sy lewe en ons loof die Here vir 'n wonderlike toekoms as ons sien 'n nuwe hemel kom. Kom ons staan. Verdwyn, God self kom by ons bly. Die nuwe stad, Jerusalem, daar uit die hemel neer, skoon soos 'n bruid in heerlikheid, geliefde
Ek maak alles nuut, sê God, laat hom wat ons het kom, en hy sal vind, hy is my kind, ek is 'n God vir hom. Ontvang die Here se seën. Die genade van Jesus Christus bly met jou en maak jou vry, verlos, skoon, nuut en vat jou sonde van jou weg. Die liefde van God, ons Vader, vou jou toe en sorg vir elke behoefte en beskerm jou elke tree van die pad. En God die Heilige Gees bly in jou en lei jou en bekragtig jou en troos jou. God drie-enig, Vader, Seun en Heilige Gees, seën jou. Amen. Ek wil vir u vra om, as u agter by die deure uitgaan, kan u regs gaan na die rooi valk toe, aan die kant by die laaste deur, en dan na die tyd gaan u heeltemal na daardie kant toe, na die administrasieblok by die restaurant Revive, waar daar verversing sal wees. En dan as u 'n kaartjie wil kom neem, Engels of Afrikaans, maak dit seker, dis hier voor op die speakers, as 'n herinnering wanneer jy jou Bybel hou van 'n nuwe verbintenis met die Here. Die Here seën u.